Goeiedag, ons is in Parashah 46 of gedeelte 46 wat sy naam is Eikev en wat beteken omdat of hakskeen. En ons het gesien die Hebreeuwse woord vir dien is die woordjie Abba. Abba beteken om te bewerk. Dit is 'n aksiewoord, 'n werkwoord. Nou in Hebreeuws beteken Abba om te dien, om te bewerk en om te aanbid. Ons het ook hierdie amazing prentjie gesien van Abba se paleopiktogram betekenis, maar daar is nog iets dieper oor dien of abad wat jy slegs in die Hebreeuwse taal kry. Abad is 'n 3-letter wortelwoord wat afkomstig is van die 2-letter wortelwoord ab, gespel met 2 letters, namelijk 'n ein en 'n byt. Ab beteken 'n baie dik donker wolk en kan ook bedekking beteken. So dink gou daaroor. Waar het jy water gekry nadat jy saad geplant het op die land as jy geboer het 3000 jaar gelede? Waar het jy water vandaan gekry? Het jy net die sprinkelstelsel aangeskakel? Nee. So waarop het jy staat gemaak? Op reën. En waar kom die reën vandaan? 'N donker wolk. So Abba Vader het beloof dat as die Israeliete hom getrou sou dien en dit Abba Vader se saak sou maak om die saai en vir die oes voor te berei, hy die reën sou voorsien en hy het hulle sy teenwoordigheid met sy teenwoordigheid sou hy hulle bedek. En dit is wat Abba doen, ons verbonds vernoot, ons groter verbonds vernoot. We do the possible, he does the impossible. So hoor gou wat sê Abba Vader vir Moses in Exodus 19 vers 9. Abba sê, kyk, ek sal in 'n dik wolk na jou toe kom, dat die volk kan hoor as ek met jou spreek en hulle ook vir altyd aan jou kan glo. Want Moses het die woorde van die volk aan die Here meegedeel. So in hierdie vers is die woord dik eintlik die Hebreeuwse woord ab. En Abba Vader kom in 'n dik, donker, reënversadigde wolk. Nou, vandag se ingesteldheid wil nie hê dat Abba Vader in donker swart wolke moet kom nie. Ons wil nie sien dat hy in 'n wit, ons wil sien dat hy in 'n wit, donsige, fluffy wolk kom nie. Maar 'n diensknegt wat in die veld werk, wil donker, dik wolke sien wat reën bring. En hierdie wolke beteken nie dat daar probleme kom nie. Nee, dit beteken Abba Vader kom, sy voorsiening kom. En dit kan in vorm van 'n verhoor of verdrukking, trial of tribulation wees. Maar dit is waar Abba Vader gevind kan word. En dit is waarom ons dit as 'n vreugde beskou om beproewings van vele soorte te ondervind. Want dit is die reën wat die vermeerdering bring. Heel toevallig is die Hebreeuwse woord vir water mayahim en die woord hemel shemahim. Shem beteken letterlik naam. Dis hemele, beteken letterlik naam water, of meer gepas, die water van die naam kom. So kom ons kyk gou-gou na enkele skrifgedeeltes wat hierdie idee sal uitbrei. In Exodus 16 vers 9 tot 10 staan, verder het Moses met Aaron gespreek, sê aan die hele vergadering van die kinders van Israel, kom nader voor die aangesig van Jotaiwawai, want hy het julle memorering gehoor. En terwyl Aaron die hele vergadering van die kinders van Israel toespreek, draai hulle na die woestyn toe en met eens verskyn die heerlikheid van die Here in die wolk. Wow! Met eens is daar die donker wolk. Dan lees ons in Exodus 24 vers 16, die heerlikheid van Jotaiwawai rus op die berg Sinai en die wolk het dit 6 dae lank bedek. En op die 7de dag het hy Moses uit die wolk geroep. Dan lees ons in Levitikus 16 vers 13 en hy moet die reukwerk op die vuur lê voor die aangesig van Jotaiwawai dat die wolk van die reukwerk die versoendeksel wat op die getuienis is kan oordek sodat hy nie sterwe nie. 'N wolk het die kinders van Israel op hulle reis gelei en Abba Vader het homself gewys in 'n wolk bo die versoendeksel. Om hierdie punt te beklemtoon, kyk op watter manier het hy sy belofte om nie weer die aarde te oorstroom gewys nie. Ja, Abba Vader het 'n reënboog in die wolke neergesit. Het jy al ooit gewonder waarom Abba Vader besluit het om die wolk te gebruik om sy mense deur die woestyn te lei? Dit was omdat dit byna
nooit daar gereën het nie. Sy wolk of teenwoordigheid was hulle bedekking en hulle belofte van voeding. Solank hulle hom gevolg het en hulle onder die volk van sy heerlikheid gebly het, sou hulle geen behoefte of nood ervaar het nie. Hy het hulle vertel op 'n baie praktiese manier elke dag dat hy die een in die wolk is. Immanuel, God with us. Hy is die een wat die reën bring. Abba Vader is die een waarop hulle en ons moet vertrou. Onthou toe die heerlikheid van Abba Vader die tabernakel gevul het, wat was die wolk? Was die wolk so dik dat hulle nie eens kon sien nie? Tabernakelskind van Abba, mag ek en jy so in die geestelike, in die middel van sy wil en onder sy bedekking wees. Mag hy ons so vul met sy heerlikheid. So hoe dien ek en jy Abba Vader? Abba Vader leer ons sy woord en 'n paar dinge hoe om hom te dien. Nommer 1. Samuel leer ons eerstens in dit wat hy vir die kinders van Israel sê in 1 Samuel 12 vers 20. Wees nie bevrees nie. Julle het al hierdie kwaad gedoen, maar wyk nie van Jehovah af nie. En dien Jehovah met julle hele hart. So hier sien ons dat ons met ons hele hart die grond voor ons moet ploeg of bewerk of werk. Ons moet Abba Vader nie lig raak dien nie. Jy weet lig raak, sommer so in 'n blasei houding nie. Ons moet ons alles gee. Want sien Abba Vader bring slegs reën vir diegene wat hulle nette laat val en hom volg. As jy nog steeds jou nette vashou, sal jy geen reën sien of ontvang nie. Tweedens leer die woord ons om Abba Vader te dien in Psalm 2 vers 11. Dien Jehovah met respekvolle vrees en juig met bewing of trembling. So ons moet hom nie alleenlik met ons hele hart dien nie, ons moet hom met eerbiedige ontzag vrees dien. So ons weet dat Abba Vader goed is, maar ons weet ook dat hy ons gaan dat ons gaan terugkom om ons te dat hy gaan terugkom om ons te oordeel oor hoe ons op die lande bewerk het. Want onthou, ons het 'n opdrag van Yeshua. Yeshua gaan ons kom vra, wat het ons met die talente wat hy vir ons gegee het gedoen? Een het een gekry, ander een twee, ander een vyf, en ons het 'n opdrag, Yeshua sê, gemaak disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en van die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou. Dan die derde ding wat die woord ons leer om op 'n Vader te dien, sien ons in Psalm 100 vers 2, dien Jehovah met blydskap, kom voor sy teenwoordigheid met sang. So hier sien ons dat Abba Vader met 'n dansstappie, ons moet Abba Vader dien met 'n dansstappie terwyl ons werk. Ons mag nie dienaars wees wat kla nie. Nee, ons moet vol blydskap en vreugde wees. Die grond bewerk want die oes is groot en 'n geloof vir hom, 'n geloof vir hom waag om die genesende reën te bring. En dit bring ons by die vierde ding waar die woord ons leer om op Abba Vader te dien. Hoor wat sê Abba Vader in Jesaja 43 vers 23 oor hoe om hom te dien. Jy het vir my nie gebring die klein vee van jou brandoffers nie en met jou slagoffers het jy my nie geëer nie. Ek het jou geen oorlas aangedoen met spysoffer en jou nie vermoei met wierook nie. Abba Vader sê dat 'n deel van die definisie om hom te dien is om 'n offer vir hom te bring. Abba Vader sê 'n regmatige deel. Tabernakelskind van Abba, wat doen jy met Abba Vader se regmatige deel? Want hy is die groter verbondsvernoot. Hy is die een wat die reën gee. Hy is die een wat die saad gee. Hy is die een wat die grond gee. Al wat jy moet doen is vat die saad, plant dit in die grond en hy gee die reën en dan moet jy die oes pluk. Is jy God om te besluit wat jy daarmee moet doen met sy regmatige deel? Is jy God om te besluit, nee, weet jy wat, hierdie regmatige deel van Abba gaan ek vir daai persoon gee en ek gaan dit vir daai persoon gee en ek gaan dit so doen. Is jy die een wat wil God speel oor Abba se deel? Want Abba Vader sê presies wat jy daarmee moet doen. Abba sê, sy instruksies is baie duidelik wat jy daarmee moet doen. Jy moet dit bring by sy stoorkamer, daar waar jy voeding, sy woord, sy saad ontvang. En as jy dit nie doen nie, is jy hom ongehoorsaam.
As jy nie sy offers bring na sy stoorkamer toe nie, sê jy mos eintlik vir Abba Vader, dat jy die wortel van jou eie lewensonderhoud is. Dat jy hom nie nodig het nie. Jy sien, as ons die eersteling van ons voorsiening aan Abba Vader teruggee, bedank ons hom letterlik vir die reën wat van hom afkomstig is. Nie net vraai hy ons om die lande te bewerk nie, maar hy laat ons ook deel in die opbrengste van ons arbeid. En die enigste ding wat Abba Vader vra is, dat ons hom moet erken deur 'n tiende van dit wat hy vir ons gegee het op te offer. Dalk is dit jou tyd vandag waarmee hy met jou praat. Dalk is dit jou geld, wat het ook al is. Dalk is dit jou oes. Abba Vader sê duidelik, bring die hele tiende na die stoorkamer sodat daar kos in my huis kan wees en toets my nou hierin. Het jy al vir Abba Vader hierin getoets? So baie mense sê ja, maar ons moet nou nie meer die tiende bring nie, want die tempel staan nie meer nie. Ek verstaan nie hoe jy so redeneer nie, want Paulus sê, weet jy nie, dat hier is die tempel nie? So daar is nog steeds die leviete wat voorsiening moes kry, hulle erfdeel was Abba Vader, en die leviete is die wat gesê het, maar ons sal staan op Vaderse woord, en ons sal die mondstukke wees van Abba Vader. En dit is die mondstukke wat die woord van Abba Vader ontvang om die woord te saai. Hoor wat sê Yeshua? Yeshua sê Matteus 6 vers 24, niemand kan twee Here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander een lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander een verag. Jy kan nie God en Mammon dien nie. Jy sien die Hebreëse prentjie wat geskets word om Abba Vader te dien, bring 'n heel nuwe betekenis. Yeshua sê, jy kan nie Abba Vader se grond bewerk vir Abba Vader, want alles behoort aan hom, en dan die geld ook dien nie, wat kom as gevolg van Abba se grond. Hy het jou die talente gegee, hy het jou die gawes gegee, alles kom van hom af, nou verdien jy geld. Jy kan nie hierdie twee saam wil dien nie, jy kan nie geld en mammon saam dien nie. So ons werk of uitsluitlik op die gebied gewy aan Yeshua ons koning en vertrou hom ten volle vir sy voorsiening, of ons werk vir onsself en vertrou op ons eie voorsiening. Met ander woorde, of ons bly bedek onder sy donker volk deur die aarde vir hom te bewerk, of ons is ontbloot en blootgestel terwyl ons in ons eie tuin buite sy voorsiening werk. Maak nie saak of Abba Vader jou geseën het met baie rykdom of net 'n bietjie nie. As ons presies doen wat hy wil hê ons moet doen, sal dit altyd genoeg wees. As hy jou kan vertrou met die klein bietjie, kan hy jou vertrou met baie. En dan die vyfde ding wat die woord ons leer om Abba Vader te dien, in Romeine 1 vers 9 staan, God wat ek in my gees dien, deur die goeie boodskap van sy seun, is my getuie, dat ek julle elke keer in my gebede onthou. Die vraag is, wat dink jy beteken dit om in die gees te dien? As ons teruggaan na die landboukundige betekenis van dien, kan ons maklik sien wat Paulus bedoel met om in die gees te dien. Dit is om in die gees te bewerk, te kweek, te werk, te arbei en te aanbid. Dit gaan nie net daaroor om dinge fisies te doen om op 'n Vader te dien nie. Ons moet ook in die gees arbei. Nou, hoe arbei ons in die gees? In die laaste gedeelte van hierdie vers vertel Paulus dat een van die maniere is deur gebed. Gebed roer die aarde in die gees en laat dinge beweeg. Dit is vanuit die geestelike riem, deur die geloof, dat ons die dinge wat nie in die natuurlike of op die aarde is nie, inbring asof dit al reeds daar is. Berge word verskuif in die gees. En diegene wat baie in die gees arbeid, ontvang baie in die gees en in die natuurlike. Diegene wat slegs in die natuurlike arbei, ontvang slegs in die natuurlike. En dan sê Paulus sê in Romeine 7 vers 25 tot 26, ek dank God, deur ons meester, Yeshua die gesalfde een, ek is daarom nou met my gewete, 'n slaaf van God se wet, maar in my vlees 'n slaaf van die wet van die sonde. So hierdie gedeelte beëindig 'n hoofstuk lange stryd. En ek het al, hierdie gedeelte beëindig 'n hoofstuk lange stryd, omdat Paulus sê dat hy die Torah, die wet van Abba Vader, wil onderhou.
maar dat hy 'n ander wet vind wat hom na sonde toe trek. Nou aangesien dit met ons onderwerp verband hou, sê Paulus dat hy in die wet van God wil bewerk, werk en arbei, omdat dit in sy lewe as geregtigheid sal verskyn. Maar hoewel sy bedoeling is om in die velde van Abba Vader te werk, vind hy dat hy in die velde van sonde werk. A tabernakelskind van Abba, kan jy met die stryd van Paulus identifiseer? Ek wil afsluit met die laaste ding wat Abba Vader my leer, en dit is die Hebreeuse woord Torah. Kom van die wortelwoord Yara, wat beteken gooi, skiet, soos in 'n pyl, soos gooi om water te gooi, of skiet, soos in 'n pyl. Dit is die roetwoord van Torah, Yara. Met ander woorde, Torah kan 'n swaar reënbui verteenwoordig wat die droë land nat maak. En dit is presies wat die wet van Abba Vader doen. As ons daarin werk, dit bepyn sy wet, sy Torah, dit bewerk. Nie net, kom ons lees maar gou twee teksverse nie, ons bewerk dit. Ons bestudeer dit, ons leer dit, deur dit keer op keer om te draai, dit te bespreek, te mitrash, om meer gouderts te ontbloot, breek dit die droë land van ons lewens, onthul dit ons sondes en bring dit bo natuurlike groei. Hoor wat sê Yeshua? Yeshua sê in Johannes 12 vers 26, as iemand my dien, abad, as iemand my dien, laat hom my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees, en as iemand my dien, sal die Vader hom eer. So Yeshua sê, dat as iemand hom volg, met ander woord, as iemand die tyd neem om hom te help, om sy velde te versorg en te onderhou, om die te gaan toemaak wat koud kry, die te gaan voorsien wat kos het, dan wys ons vir hom, ons is lief vir hom, die te gaan besoek in die tronke, as ons hulle gaan versorg en onderhou, want onthou, die oes is groot, maar die arbeiders is min. Nou om Yeshua te volg kan vir jou soos 'n abstrakte gedagte voorkom, maar wanneer ons dit terugbring in die oorspronklike Hebreëse konteks, is daar werklik 'n konkrete handelinge wat volg. Om Yeshua te volg beteken nie net om in hom te glo nie, nee, om hom waarlik te volg beteken dat ons kies om besig te wees, om in die velde te werk wat hy vir ons het om in te werk. En dit is wat Abba ons roep, hoe ek en jy hom aanbid in waarheid en in gees, hom dien. Jy sien en hoor mooi, daar is geen lippediens in die boerdery nie. Dit is baie harde werk en dit neem baie mense om 'n suksesvolle oes te produseer of te bewerkstellig. Om Abba te dien behels aan die einde dat ons in sy velde met ons hele hart sal werk, in eerbied en vrees, met blydskap en danksegging. Dit beteken om offers, gebede en smekinge te bring en om in sy woord tyd te spandeer. Wanneer ons met ons hele hart, verstand, siel en krag die veld van Abba Vader beoefen, ten volle bewerk, dan aanbid ons hom uiteindelik in die gees en in waarheid. Ons moet groei in die gees, deur in die gees te werk en terselfdertyd te werk om sy koninkryk te bevorder op enige moontlike manier wat ons kan. So die Hebreëse konsep van dien bring 'n heel nuwe betekenis aan die idioom grawe in die woord van God. As jy grawe in die woord, dien jy. En die vraag is, grawe jy? Grawe jy in Vader se woord? Is jy besig om daardie dieper te soek? Want the highest form of worship is the study of the word of God. Die hoogste vorm van aanbidding is die bestudering van Vader se woord. Ek eindig met Joshua, wat in Joshua 22 vers 5 sê, neem net noukeurig in ag die onderhouding van die gebod en die wet wat Moses, die knegt van Jotaiwawe julle beveel het, om Jotaiwawe julle God lief te hê en in al sy weë te wandel en sy gebooie te onderhou en hom aan te hang en hom te dien met julle hele hart en met julle hele siel. Daarom, wat my en my huis betref, ek en my huis, ons sal
Yotai Wawai Elohim dien. Ons sal hom abad. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die woord. Ja, Vader, dankie vir almal wat op u gronde werk. En dankie vir die donker wolk wat u oor ons gee. Dankie Vader vir u goedheid. Vader, ek wil vandag u blessing oor elkeen spreek wat op u gronde werk. Varegha Adonai Vishmarecha. Ja er Adonai Panavilecha Vichuneka. Yesa Adonai Panavilecha Viasemlecha Shalom. Ja, maar Vader sê hy sal jou seën en jou behoed. Jyotai Wawai sê hy sal sy aangesig oor jou laat skyn en hy sal jou genadig wees. En Jyotai Wawai sê hy sal sy aangesig oor jou verhef en hy sal vir jou Shalom vrede gee. Ontvang dit, tabernakelskind van Abba. En mag ons die nette laat val en ons Messias waarlik voel. Ek bid dit alles in Yeshua, HaMashiach se naam, die seun van Jyotai Wawai. Amen. Shalom.